156 beeste het hulle 600 gram per dag gemiddeld opgetel. Die hamer hoor wat die pale inkap, dan weet hulle, dan kom hulle en hulle gaan staan dan in 'n ry en hulle wei hom dan nou mooi skoon. En dit het gekeer gehelp dat ons gras nie te laag afgewei word nie. Ons is nou weer terug, hier waar ons die drukbeweiding op die raaigras doen. So 'n paar dinge wat ons geleer het en wat mense voorgestel het op ons comments, het vir ons gesê om eerder te probeer om die strip grazing te doen in plaas van om net die hele koekskyf oop te maak en al die bees in te jag. Ons het dit so toe probeer doen, want wat ons gesien het is as jy die hele koekskyf oopmaak, dan bly die bees heen en weer heeltyd loop en hulle trap baie van die gras plat en hulle kompakteer ook jou grond baie. So wat ons dan nou besluit het om te doen is ons het 'n noordelike draad en 'n suidelike draad, om dan die noordelike draad so elke 3 ure aan te skuif. So ons koekskywe is omtrent 20 meter breed. So ons skuif om 5 meter, 5 meter, 5 meter. En wat die bees dan nou doen is, hulle bly wei hom dan nou so teen die draad, wei hulle amper soos in 'n voerkraal, wei hulle hom dan nou mooi skoon. Want vroeër het ons klomp gras gehad wat hulle net plat getrap het, wat hulle nie gebruik het nie. Maar as julle nou kan kyk hier waar ons nou is, het hulle hom mooi skoon geëet en ons het hom nie oorbewei nie, want ons bly skuif hom. So hulle gaan nie terug nie, hulle bly gaan vorentoe. So die beeste het dan nou self besluit, hulle kom wei en dan gaan hulle uit, en dan lê hulle buite en dan kom wei hulle en dan gaan hulle uit. So elke keer as ons die pale skuif, as hulle die hamer hoor wat die pale inkap, dan weet hulle, dan kom hulle en hulle gaan staan dan in 'n ry en hulle wei hom dan nou mooi skoon. En so het ons ook waar ons baie raduise gehad het, ons het baie opslag gehad van die raduise, kon ons dan nou ook met die strip grazing 'n beter weiding kry. So hulle wei dan ook die raduise sommer af. So wat ons ook nou die laaste tyd bygeleer het is om nie jou gras laer as 5 cm af te wei nie. En dit het eintlik baie lekker gewerk nou met die strip grazing, want die beeste bly nie heeltyd op een plek nie, so dan oorbewei hulle nie die een kol die hele tyd dieselfde tyd oor nie. So hulle bly skuif aan. En dit het gekeer gehelp dat ons gras nie te laag afgewei word nie. As jy met raaigras ook begin, aan die begin het hulle baie blare gehad, hulle het baie, nie hoog gegroei nie, so omtrent hierdie hoogte. En wat dan gebeur is, as die bees hom afwei, dan stoel hy of hy maak dan 'n pol. En dan kry jy baie meer voeding of baie meer volume van jou gras dan, en dan ook bietjie meer revoer. Want as hulle aan die begin is met jou raaigras, dan is hulle net baie blare en baie waterig. En soos hulle plante ouer raak, so raak die gras en die goed ook meer grower en dan kry jy ook meer revoer in. So die vraag wat almal het is, hoeveel het die bees dan nou opgetel in hierdie tyd wat hulle hier is? Ons het hulle so 2 dae terug geweeg en toe het hulle omtrent 600 gram oor die hele 156 bees het hulle 600 gram per dag gemiddeld opgetel. Ons het gehoop dit kan bietjie meer wees na 800 na 'n kilogram toe, maar as bees direk van 'n ander plek afkom, van die veld afkom en hulle kom op hierdie groen gras, dan kry hulle baie maagwerkings en omdat die proteïene so hoog is, gaan dit amper voorin en agter uit. So met dit is kort jy 'n energielek of 'n energiebron saam met die proteïene. So ons gaan nou ons lekker verander sodat ons meer energie uit ons lek uit kan kry om te kyk of ons toename dan nou meer gaan wees na omtrent 1 kilogram per dag toe. Ons het 10 bees gehad wat bietjie vroeër ingekom het en omdat hulle al meer aangepas het op die gras, was hulle toename baie meer. Van die 10 bees het die minste was 800 gram na 1 kilogram toe na 1.2 kilogram per dag toe. So dit wil vir my sê is dat die beeste eers 'n tydjie hier moet wees en aanpas, ordentlike lek hê om al hierdie goed te kan verteer en dan sal hulle groei soos hulle moet.